Donderdag is dit weer tyd vir Bravo. Die Glam Guru is terug met 'n nuwe seisoen. Was daar ooit 'n stadium waar jy gedink het, weet jy, Glam Guru het dalk sy laaste asem uitgeblaas? Nee, ek het nog nooit so gedink. Ons kuier agter die skerms van die krone musiekvertoning. En dan is daar harmonies, ek is 'n rapper. Nou moet ek nou harmonies ook hier. En vertel jou meer oor Snotkop se nuwe enkelsnit. Die jongen is altyd lekker om 'n benoeming te kry. Dis Bravo, hierdie donderdag aand om 9, net op Kyknet.